Oké, ons is live. Ons is ie. Soort van. Nee. Oké, goeienaand. Dit is Saterdag. Dit is... Oké, dit is episode 21 van Praat Kos Niks. Ek is onder dwang geforceer om 'n podcast op te neem, want Herman het iets op die hart. So, ek weet nie reg wat ek gaan sê nie. So, as jy reg. Doen jy nie advertensies in jou podcast nie? Waar is die geld? Wat zijn advertenties? Ik weet niet van PH Precision dalk. Nee, PH Precision het weinig niks geld betaal voor podcast advertenties. Oh, en ik heb al vir julle baie advertering gedoen. Nee, het actually, ja. Ek baie dankie daarvoor. Was my geld. Te danken niet te betalen nie, is wat my oma altijd gesê het. ja, sachte contant, dat is maar wat jy gaan betaal. Was my water? Ach, liefie. Is jy altyd so onvoorbereid vir jou podcast? Ek het 'n vreselike dors op my. Mens al so ek het gesaan gedrink. Een vol glas wyn. Een vol glas. Het jy nog wyn oor nou? Is dit op? Ek weet nie, jy het die wyn gegooi. Jy het laatst gesê dat jy gaan nou ophou vir 'n rukkie. As jy jou wyn nou uitgedrink het. Dan sit nou eers klaar. Okay, so ons sal kyk hoe daai nou bly. Okay. Nou toe, wat leef die mense sê? Jy wil ons nou, ek het ons nou... Ja, ek het die vorige podcast geluister. En het was informatief, maar daar was ongelukkig leens gewees. Leens, oké. Okay. Daar was leens. Oké, okay, stel het reg. Oor Pelownie. Wie is Pelownie? Pelownie was die wasmachine. En nou is Pelownie die beste fire pit wat daar nog ooit was. Hy nou, was 'n wasmachine. Nou, dit is nou beter. Kan mens 'n wasmachine was in 'n groter wasmachine? Wat sal gebeur as jy 'n klein mikrogolf in 'n groot mikrogolf aansit en jy sit al twee aan? Dan het ons seker maar die second coming, ek weet nie. Is dit nie 'n kernbom? Dalk kom die dinosaurs terug, ek weet nie. Miskien. Ek verseker die brandweer kom. Ja, verseker. En jy is huisloos. Ja, ek is net hier om Pelownie se saak gestel. En jylle het dalk nie gedink het gaan wees nie, maar hierdie is een van daai murder serial killer podcast wat allemaal so mal is hoor. Okay, dat is Pelownie hoor. Dat is hoor. Was vermoor gewees. Vermoor? Waar is jou evidence? Pelownie is doodgemaak. Waar is jou evidence? Ek het evidence van Pelownie se dood. Okay. Maar eers moet ons die mense vertel van Pelownie se jong daar. Okay, vertel, ek dink ook jy ken Pelownie se jong daar. Pelownie is in 'n fabriek gemaak Pelownie in Suid-Afrika. Ja. En hy is aangekoop deur Pelownie. Hy is nie gemaak in Afrika nie, dis 'n Hisense. Hisense is, dink ek, hierso. Ek dink dit klink my Japanese reg. Ja, seker maar 'n joint venture. Okay, hy's 'n Japanese wat sy nie gebreek het nie. En as jong man het hy werk gehad in Katoe om overrolle te was. Dis te vroeg om my papier vir jou te was. Hy was die voorste overrol wasser by Pelownie se huis. Okay. En toe Pelownie verhuis terug na Namibia toe. Toe sê Pelownie die wasmachine, hy gaan nie buiteland toe nie, sy paspoort en sy hart is nie reg nie. Mm. Hy wil graag in Katoe aanbly en ek het vir Pelownie aangeneem soos my eie. Vir 2000 my silwer seun het ek aangeneem. Hoeveel het jy betaal vir Pelownie? Ek dink ek het R2000 betaal. Okay, en toe is Pelownie hoe oud? Dis net, ek dink Pelownie was 'n jong chokker van so 3-4 jaar. Okay. En ons het fantastiese tye saam gehad. En watter jaar was Pelownie dit? Pelownie is van die begin af hier gewees. En watter jaar was dit? Dit was 2018. So Pelownie is nou hoe oud? Hy het afgesterf op wat se ouderdom? Dit is wat het so hartseer maak. Hy is 'n tiener, hy is in die vleer van sy lewe gewees. Nee, hoe oud was Pelownie nou? 6 na 8 jaar toe. Okay. Ek weet nie hoeveel dit in wasmachine jare nie. 60, 80, ek weet nie. Ek dink nie so nie. Ek dink 'n wasmachine moet ten minste 15 jaar kan hou. As dit 'n Samsung of 'n Whirlpool is miskien, maar nie Hisense nie. My ma se Whirlpool hou al voordat ek in die laerskool was, dink ek. Sien jy? Nou, hoekom het Pelownie nie so gehou nie? Want dit is nie 'n Whirlpool nie. Pelownie is vermoor. Waar's jou evidence? Iemand het klippe en bakstene aan hom gewas en gespin. Dis hoe dit begin het. Waar's jou evidence? Iemand het hom. Nee, ek noem dit net. Wa. My evidence, ek is besig met die prokureurs. Iemand het klippe aan hom gespin. Moet jy so gaap? Niemand sien my nie. Baie onprofessioneel. Ek het nie my eie podcast nie, maar... Niemand sien hoe ek gaap nie. Hier is geen video betrokke nie. Dankie tog daarvoor. Ja, nee, self.
Palouni was in die vleer van sy lewe, sy lewe kort geknip. Palouni was oorlaai, Palouni se brein was die mekaar gemaak deur klomp knoppies druk. Iemand het gedink is 'n keyboard, so sy knoppies druk as sy die masjien was. Okay, verduidelik. So hier is my vraag aan die luisteraars. En jy kan 'n poll maak van hoe hulle masjiene gebruik. Ek maak niks, jy kan jou eie poll maak. As jy 'n outomatiese toploader gebruik, jy gooi die wasgoed in, jy druk die play knoppie en jy loop. Okay, jy het nou met my wasmasjien wat ons in Vredendal opgetel het, nou self gesien, jy het die knoppie gedruk, die play knoppie en toe loop jy weg en toe sit die waspoeier kliphard droog bob die klere en raak jy eers nat, so min water is daar. Ek dink ons moes net aangegaan het, hy sou eventually nat geraak het. Ja. Dis hoekom Palouni was beter. Palouni het nie daai tipe vibes gehad nie. Jy het net vir hom gesê, "Maar verduidelik vir my dan dit. Was hierdie goed en daar's dit klaar." Verduidelik vir my, as ek nie daai knoppe mag druk nie, hoekom is daai knoppe daar? Daai knoppe is daar vir mense wat beter weterig is. Maar as die knoppe hom breek, hoekom is die knoppe dan daar? Jy het die knoppe te veel gedruk. Jy sal tot 'n klavier breek as jy sy knoppe te veel druk. Herder. Is dit nie hoekom 'n klavier knoppe het nie? Jy moet hulle druk, maar jy moet ook nou nie mal gaan nie. Ekskuus nog het jy al vir Mozart en vir Beethoven gehoor speel. Ja, maar hulle het in perke dit gedoen. Nee. En dan het hulle hom weer getune. Hulle het vir ure arme Palouni se kop is net ching chong ping pong knoppies gedruk. Sy het flippend goed op Takealot bestel op daai masjien. Just as ek dit korrek kry nie. Ja. So dis hoe Palouni vermoor is deur knoppies. Dit knoppies, sy het knoppies. So hy self moord gepleeg. Iemand het sy knoppies gemanipuleer aan af, aan af. Water levels, spin, spin. Kyk, hy is in Kato, hy het van spin gehou, glo my. Almal in Kato spin. Maar dit is hoe hy nog gebreek het, want nou hy nie meer spin iemand nie. Iemand het klippe aan hom gegooi en hom laat spin en bakstene en waar is jou evidence? Nee, dit uitgehaal. Waar is jou evidence? Die evidence lê nou daar in die yard, het in 'n fire pit verander. Ja, okay, so Herman het gister die hele dag gespandeer en Blouny het mekaar net gesaag en toe ek weer sien, toe is hy besig om iets te swys. En toe ek weer sien, toe is Palouni 'n fire pit. En as jy ons op vir my op Instagram volg, dan sal jy die foto's gesien het. Ek dink persoonlik, Palouni is nou baie beter en meer bruikbaar as wat toe hy 'n wasmasjien was. Ja, net tot Samsung 'n fire pit maak, nê. Dan gaan Palouni per ongeluk. Maar jy gaan nooit 'n Samsung gaan, fire pit kan maak nie, want die wasmasjien breek nie sommer. Dan gaan Palouni per ongeluk onder die bakkie se wiele ingeloop het. Ja, okay. Ja, Palouni is nou 'n fire pit. Of eintlik is die woord 'n rooklose vuur ert. Okay. Of a smokeless fire pit, soos die Engels okay, sou sê. Okay, see, lang en oefen. Baie dankie. So die idee is dat as jy vuur maak, dan rook dit nie. En dit werk. Ek het, dis die tweede een wat ek gebou het, en dit werk. Hy moet so 'n bietjie warm word, en dan, soos op die video sê, jy kan sien, is daar eenvoudig net die rook op jou vuur nie. So jy kan koerant aan die brand steek, whatever, as jy 'n lekker vuur in die gang het, het jy 'n lekker ookie vir die winter, ons is nou reeds besig om op te keer nou vir die winter. Vier. Dis nou ja, ons sit vuur. Dis nou die kuiervuur buite wat mens lekker om kan staan in die wintertyd, dis ons nou lekker om vuur te maak. So allerhande scrap houte wat ek nou in die hande gaan kry, gaan na Palouni se pens toe. Okay, maar ons moet nog gaan hout maak op Gepie se plaas ook. Ja, GP, as jy luister na hierdie ene, maak so lank baie oud by mekaar, dat ons net kan oplaai. Ek wil die sukkelie. Nee. Maar daai gaan perfect werk, daai houtjies gaan nou een lekker wintervuurtjie kan maak. Nee, het sal, ons kan Palouni op die bakkie ook laai, is klein genoeg. Sal jy maar net moet kry dat jy in die winter buiten toe gaan. Maar dit is al wie my gaan buiten kry, as ek een sit vuur en een staan vuur het. Hmm. Ek moet van voor en van achteraf gebak word, dieselfde tyd. Jy weet hoe koud raak my boude. Ons het, wat sê nou nog die Palouni se se spin motor, die wasmasjien se motor oor, ons kan dit in jou mond en draai self mee rond. Ek dink daai vir jou. Nee. Nee. Nee, dankie. Waar gaan jou mond? Op my rug. Nee, jy ons maak 'n bord wat jy op staan en dan draai die bord nie rond. Dit okay. Is soos een van daai braaihoenders in Pick n Pay se ryte. So oranje ook. Nee, jy gaan eventually oranje raak. Ja, okay, nee, dit is heel alright. Maar wil jy 'n PH Precision advertentie gegooi het hierso? Verniet? Sodra ons voorraad het, sal ek julle sê. Okay, maar verduidelik vir die mense hoekom het PH Precision die voorraad hê? Ons gaan binne 2 weke. Okay, maar eers vir die mense wat nog nie weet wat PH Precision is, die verduidelikers, wat doen julle? Ons vervaardig knaldempers
vir jaggewere. En mense wat nie weet of die kaas praat nie, ja, silencer. Ja, dis nou nie helemaal soos daai goed wat James Bond gebruik nie. Want James Bond se leen, hy is nie so stil nie, dit maak jou geweer net, dat jy nie nodig het om enigszins gehoorbeskerming te dra as iemand langs jou skiet nie, of jy hoef nou nie jou vinger duim diep in jou oor aan te druk nie. En ons het nog in die produksielijn het ons beskikbaar, binnen 2 weke gaan ons weer hê, maar die silencers word uit aluminium gemaakt en een probleem wat op die horizon is, is dat die beskikbaarheid van die aluminium gaan perkoop hê as gevolg van die oorlog tussen Rusland en die Oekraïne. Rusland is een van die groot vervaardigers van kwaliteit aluminium en die mense het so half paniek koop gedoen, al die voorraad opgekoop, so dit kan dalk vir ons 'n probleem wees oor 'n rukkie. En dit is, moet ek harder praat? Ja. Okay. Dit is my advertensie. Boomba. Okay. Dit was het so sag nie wat ek al hoofd jy gesê het. Sien, kyk wel uit my levels. Jy moet praat dat het so klik. Nou praat jy so. Dit is nie ASMR of wat noem jy goed? Baie goed nie. Dit is nie so jy nie, maar ons kan vir jou so en maak. Ek dink die bas in my stem is genoeg om deur te gaan. O, my sister. Bababoom. Jy het die objective is jy met tannie swanger te maak wat aan die podcast luister. O, nee. As dit gaan gebeur, gaan dit 'n probleem wees. Dit sal. Ok, so. Ok, wat wil jy nog vraag? Wat dink die luisteraars? Winter. Is jy 'n wintermens? Of eerder 'n somermens? Ek persoonlijk, winter kan verby. Katoese winter kan verby, ja, want dis half aarde. Ja, Kaapse winter is lekker. Nee, ja, geen winter is lekker. Nee, die Kaapse winter is lekker, want het is, jou vel droog jy uit en lyk nie soos 'n bok om nie. Hier in Katoese het minus 5 grade, maar jy kan nie eers bad nie, want jou vel droog na een bad so uit. Jy verstaan, ek moet olyfolie in die water gooi, dat ek nie moet soos 'n bok om lyk nie. Luister net daar die mors, luisteraars, mens gooi olyfolie oor slapchips. Wat? Of slaai, ek weet nie. Nou bad sy daarmee. Ja. Jy kan nie in Katoese kalkwater bad sonder olie nie. Jy sal uitdroog. Jy moet ek daar by die myn vir jou bietjie van my cat dozer olie nee, bring. Nee, dankie. Hydrauliese olie is baie goed vir jou hande. Okay. Vir jou hele vel, ons kan jou laat bietjie in ou hydrauliese olie bad. Eeuw. Jou vel is so sag soos 'n pasgebore kalf. Dan ruik ek hoe? Nee, was die reek af. Is die klaas. Okay. Ja. Okay. Nee, ek dink ek dis worth a try, hoekom dink jy nie? Sê nou maar dit werk fantasties, dan kan dit is hydrauliese olie, dis nie gemaak vir mense vel nie. Hoekom nie? Wat is daar binne? Dink jy olyfolie is gemaak vir mense vel? Olyfolie is natuurlik. Wat is in hydraulic oil? Hulle pres die hydrauliese pitte. Ag, okay. En dan kry hulle olie. Nee, hydrauliese olie is seker meeste nou sinteties wat hulle ja, maak. Ja, ek gaan dit op my vel sit. Ja, maar wetenskaplik is dit uitgevind. Dis daai mense. Dis daai dis die mense wat hydrauliese olie in selfs meer wat spontaneously kombast. Ek dink is mense wat hulle poepe inhou. Maar dis en dan ewenskielik 'n bright idee kry. Dis definitief jy wat jou poepe inhou nie. O nee, ek kan nie meer nie. Nie meer nie, ook nie minder. Mm. So, winter. Ja. Wat is goed van die winter vir jou? Die kachelvure, sitvure, staanvure, lekker warm klere, boots, sop. Okay. Ek weet nie, baie lekker goed. Pannekoek. Maar meestal sop. Is ek al van sop. Ek is nou nie so mal oor sop nie. Nou, dit gaan nie die winter vir my red nie. Nee, maar ek weet, jy is gewoond aan hierdie Noordkaap winter. Dit is nie lekker nie. Dan sal ek nee, maar geen winter is altyd donker. Nee, dit is nie. Ja, dit is. Hallo, was jy al vrede al? Ja, dit is vroeg donker. Nee. Ach, sorry, dit raak laat licht daar. Nou, dit is fijn, dan is jy nee. By die werk. Dit raak laat donker. Ek hou nie daarvan om in die donker op te staan nie. Maar jy bly donker toe te ry nie. Ja, jy bly in Katoe. Hier is dit pik nag donker as jy opstaan. Ja. Ja. Precies, dis wat ek hiervan hou nie. Ja, maar jy, wat, hoe gaan jy verander? In die somer is dit hier so nie. Ja, maar jy kan niks daaraan doen nie. Dalk moet ek dis 2 werke seisoene. Kry. Een vir die winter, een vir die somer. Agter die somer aan trek soos 'n swaalkie. Ja. Okay. Gaan ek Durban toe. Dit wat oor is. Dit in die winter. Okay. Hmm, Durban se winter is baie warm. Vredendal sal ook. Hmm. Die Weskaapse is ook warm. Vredendal is net kwaad. Ja, dit is. Maar die Weskaapse winter is lekker. Het reen ons die hele tyd. Nie in Vredendal nie. Nee. Ja. Het reen nooit in Vredendal nie. Ja, seker nie. Nee. Okay. Okay, nog iets? Nee, dis wat ek het oor die winter. Okay. Hmm.
Hoe vorder jou en jou luisteraars nuwejaarsvoorneme? Nuwejaarsvoorneme? Ja. Ek het 'n nuwejaarsvoorneme nie. Ek het gesê jy gaan vir my 'n nuwe bakkie koop. Maar dis is ek nie. Nie, maar okay. Nee, ek het dus vir myself 'n nuwe kar koop, hoe moet ek vir jou bakkie koop? So jy het geen nuwejaarsvoorneme nie. Nee. Want jy gaan jouself net disappoint. Hoekom wil jy 'n nuwejaarsvoor? Liefie, dis April. Dis einde April. Waar kom jy 'n nuwejaarsvoorneme? Ek wil weet, mense is altyd vuur en vlam. Dit is oor wat die hel is die datum vandag? 30ste April. Nou die 30ste April, nou waar val jy nou? Omdat mense reeds uit die bus val soos jy. Soos met nuwejaarsvoorneme. Ek het geen nuwejaarsvoorneme nie. Dink jy nie dis ook verkeerd nie? Dink nie jy moet een hê nie. Nee. Een haalbare doelwit vir die jaar nie. Nee, want ek gaan nie wag vir nuwe jaar om vir my 'n doelwit te stel nie. Ek stel vir my doelwit vandag. Okay, maar wat is jou doelwit vir die jaar? Vir die het jaar. Het jy een vir die jaar? Of 'n doelwit op die horizon? Passive income. En hoe gaan dit? Wel, ek het al 'n sizable donation gekry op my podcast, maar ek gaan nie weer daai persoon se naam noem, want ek het dit uiteindelik gebruik in die vorige podcast. Hy weet wie hy is. Maar ja. Okay. Dis meer as wat jy al gedoen met passive income. Ja, zeker. Ja. Ek dink ek gaan my poepe in 'n bottle verkoop sy arme vrou. Jessie, dan kom ons aftree. Sê dit, ek bedank môre my werk. Wie, wat se customer sal dit koop? Wat sal die mark wees, wonder ek, vir dit? Ek weet nie of ons sulke mal mense in Suid-Afrika het wat poepe in 'n bottle koop nie. Passiewe inkomste is eintlik soos 'n scam, nê? Nee. Jy doen nie iets vir dit regtig nie. Jy doen iets, maar jy kan dit die hele tyd verkoop, soos iemand wat 'n boek geskryf het. Mm-hmm. Daai royalties wat hulle die hele tyd kry is passive okay. income. Dis okay. nie 'n scam nie, dink ek wil mense scam. Ek weet nie. Ag, trol. Nee, dit is soos as jy 'n boek geskryf het. Wow. Of as jy 'n liedjie geskryf het, of iets gedoen het, wat die hele tyd verkoop. Dis nie 'n once off product nie, dis 'n digital product. Okay. Maar jy verkoop dit soos vir ewig. Kan ek 'n liedjie skryf wat ons verkoop? Jy kan, maar jy mag nie poep of burp of jou neus blaas daarin. Maar, okay, ek gaan gou 'n liedjie oproep wat ek geskryf het. En ek gaan vir julle die lirieke lees, soos in ou dae. Onthou julle die vorige keer? Is dit regtig iets wat jy geskryf het, of is dit iets wat ons gaan copyright voorraak? Nee, ek gaan vir julle voorlees wat julle dink van hierdie lirieke. Ag nee. Ag nee. O, gatsie, is nie lirieke nie. O, wag, hier is dit. Ek sien op jou lys wat dit is. Genadeslik my, en waar is ons nou? Nee, jy mag dit speel nie. Ek gaan dit nie speel nie. Dankie tog. Gelukkig was dit antwoord. Baby, o, jy my suster kan my dors kom les. Dit klink soos 'n hygroman. Dit klink so met jou brandewyn lippe. Hoekom verander jy jou stem so? Praat normaal. Ek probeer soos Langehoven klink. Jy het nou gesê ek is Langehoven. Ek dink nogal as Langehoven hierdie sou lees, sou dit gewees soos hy dit laat klink het. Okay. Sê dan maar Langehoven het vir brandewyn lippe geskryf. Okay, maar lees dit nou klaar. Proedie dubbel in jou glas. Kom ons maak hom leeg. Ons gaan party pleeg vanaand. Ons gaan wat doen? Party pleeg. Vat nog 'n slukkie, bly nog 'n rukkie. Hoe pleeg mense 'n party? Kom ons haak 'n bietjie uit vanaand. Sê my, voel jy ook die hitte? Vanaand is ons weer op ons stikke. Laat los jou voete op die ritme. O ja, ek het nie hierdie geskryf nie, 'n span mense het. Het ons nie al hierdie in Maandel nie? Nee. Nee. O. Ons het nog net daai ene gedoen soos lank terug. Ja. My kinders nou wat was jy so shit. Soen my met jou brandewyn lippe. Ek drink die brandewyn hier so. Met jou wyn lippe. Okay. Met jou wyn asem. Maak dit vir my moeilik. Maar my wyn is nou op, so kalmeer jy. Gooi hom bietjie sterker. Nog 'n ronde op my mond. Want die smaak sit nou lekker op my tong. Sê my, voel jy ook die hitte? Vanaand is ons weer op ons stikke. So hierdie liedjie gaan oor die chick het brandewyn gedrink en lekker aan die bek en dan rooi dit. Nee, ek dink hierdie is 'n liefdesliedjie geskryf. Nee. Ja, vir 'n bottle Richelieu. Dit is 'n gesprek. Die van julle wat dit kan sien tussen 'n man en 'n bottle brandewyn. Wow. Ja, dit presies, dis wat dit is. Okay. Ek kan nie dink dit gaan oor 'n vroumens nie, dit sou. Dit gaan oor 'n bottle brandewyn. Ja, kom ek kykie. Baby. Die brandewyn bottel se naam is Baby. Ja. Jy kan my dors kom les. Ja. Hou dit dieper dors in hom uit. Hy het 'n probleem. Okay.
met jou brandewijnlippe. Ja. Gooi een bietjie sterker. Los jou voete op die ritme. Vanaand is ons weer op ons stikke. Sê my, voel jy die hitte? Sê hy skoon brandewijn so drink en brand het hy af tot in die bodem van sy maag. In jou port en jortse. Ja. In jou nersdarm. So hierdie is heel moontlik geskryf as een, wat is die woord, een belade met een brandewijnbottel. Voor sy brieselou. Klipwerf. Voor sy klipdrif. Klipdrif. Nie klipdrif. Klipwerf so beswadder nie. Klipdrif. Ja, hy is een hele span wat hierdie geskryf. Het is een baie populaire liedje nou en geen probleem as jy daarvan hou nie. Dit het ritme. Maar ek kan verkeerd wees. Dalk is dit vir 'n vrou geskryf. Ok. In gedagte. Ja, maar ek dink jy is reg. Ek dink dat. En daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... 9 mense het aan hierdie liedjie geskryf, glo dit of nie? Nee, ouers. Dit is, een van die liedjies sê vir ons mense wat dink, het gaan oor die cheek, soos ek, wat die rarig te diep daan gaan nie, want ek wil het nie hoor in my oren brand, as het begin speel. Maar dan is daar mense, soos jy word nou analyseer. Daar is mense wat die dieper doors het. Hoekom dink jy het 9 mense gevat om na die meesterstuk te voltooi? Ek weet nie of het die meesterstuk is nie, en ek sal ook nie sê, dit is voltooi nie, dit kort dalk 'n bietjie afrondingswerk. Ja, ek dink daar is dalk 'n bietjie skaafwerk aan dit. Om eerlijk te wees, maar baie keer is het reeds die rof afgewerkte, die naakte, rou waarheid wat hulle wil in jou oore inforceer. Ja, dan kry jy oorinfeksie. Ja, nadat jy daardie liedjie gehoor het, dink jy nie dat... Maar niemand het dit gehoor het. Ja, ek dink allemaal wat hulle die luister so heel moeilijk. Gaan luister vir die views op die freaking liedjie gaan nou skyrock. Ja, maar gaan luister dit en dan onthou my vorige conspiracy theorie oor die Casio keyboard. O ja. Sê dan vir my, dis nie alleen nie. Sê vir my, wat is jou conspiracy een satanische keyboard in Johannesburg het nie hierdie liedjie geskryf nie. Maar hierdie liedjie is te niet. Ja, die keyboard is die keyboard nog in die gang? Pomp hy nog liedjies uit? Hy is, wat sy naam, weet jy, hy het vir Highlander doodgemaak. Die keyboard. Die keyboard. Hy is the one, the only one nou. Precies. Ja, maar so terug by conspiracy theorie. Ja, ek sien jy het een beurlijs. Ek het een nie so, ja. Ja, dat is hoor. Ek dink niemand weet eindelijk hoe hulle rooiwijn maak. Maar ek het in die kelder gewerk by die Macca Wines, ek weet precies hoe maak jy rooiwijn. Jy gooi klomp goed in die drom en laat het vrot, dis wat gebeur. Ja. Ok. So. Daar is nie een manier hoe jy kan bepaal hoe dit gaan proe nie, dit kom maar uit soos dit uitkom. Dit nou, wat so gis jy bygooi? Een battery is het. Nee. Ek sê hulle die wijn kom uit soos hy uitkom. Dit is soos in die skoot in die donker te skiet. Jy tref iets of jy mis iets. Ja. Ek wou jou mos in die kelder ingevat daar een keer, maar toe antwoord die doos mos nie sy voor nie. As daar een recept was, sal hulle jaar vir jaar die beste wijnmaker die beste wijn gemaakt het. Ja, maar jy kan nie. Dit is net die jaar wat hy lakkie geraak het. Sê ja, jy. Want die drijf dra obviously by tot het smaak. Die klimaat, die terroir, alles, en die gis, en natuurlijk die wijnmaker. Nou, as jy so baie weet. Die reen, en die wind, en die hitte. Hoekom moet mens gaan swat om 'n wijnmaker te raak? So dat jy kan weet hoe al die elemente jou wijnmaak beïnvloed. Het lyk vir my of jy dit oor 'n naweek geleer het. Nee, ek het 'n paar kursusse agter my naam. Nou, hoekom het jy nog even ons wijn gemaakt? Want ek is nie 'n wijnmaker, ek weet net hoe dit gemaakt word. Ek wil soal sê dat die wijn wat jy gaan maak, gaan maar die selle proos die wat in die bottels is. Nee. Ek dink so. Nee. Hoekom nie? Want jy het baie goeie klimaatbeheer en temperatuurbeheer en beheer oor jou gis en al nee, dat goed. Nee, kom uit, draai jou my checkers. Nee, gooi dit saam met die broodgis en boef baf. Broodgis? Winnie Boombaats, boef baf is die wijn klaar. Wat? Ja. Ek jy nou begin een rap hier so. Ja. Ek weet nie wat jy nou gedoen het. Jy het so Scatman probeer maak. En die conspiracy is, jy is nou Scatman. Ek dink die hele samenswering is dit, dis die Afrikaans vir 'n conspiracy. 'N samenswering. Die hele samenswering gaan met die mense wat die labels print. Daai ouens dink uit hoe hierdie wyn proe. Jy is baie goeie bemarking, ja. Ek meen jou wyn label is al wat jy het om vir daai iemand te oortuig, koop hierdie bottel wyn. Ja. So, ek het al baie wyn gekoop. Achter die label van die label. Want ek meen, hoe gaan jy weet, as jy nie by een wijnproe is, en jy proe 7 of 8 wijne, en jy maak notas, en jy weet actually wat jy voorsoek, hoe gaan jy weet om te koop?
So, wat soet en lekker is. Jy kyk die label, oor is mooi, dit is baie goed gedesign, wat ook al, wat ook al. Jy lees die label, persoon, en dan gaan jy sien, oké, dit gaan goed saam met curry, of dit gaan lekker saam met hoender, of dit man, is gegroei in die berg, of dit is... Elk een van die labels staan, dit gaan goed saam met curry. Rooi wijn, ja, dalk, maar nie wit wijn nie. Nee, maar wit wijn ook. Nee. Ek kan nou een botel opkoop, anders ek vir jou wees. Nee. Gaan goed saam met curry of vis. Nee. Of curry vis. Jy eet die wit wijn saam met curry nie, want curry is te sterk vir een wit wijnse smaak. Sê nou, jy eet te zwaar... sterk. Jy rekie pak my? Nee, dit is te soet. Wel, dalk kan dit... Ja, dit kan dalk werk saam met curry. Ek sê, as jy een botel wijn en dan die frit die enige ding. Ja, nee, verseker. Maar, ja... Nee, ek en wijn is nie so goeie maatjies nie. Ek weet nie, hoekom is dit die stigma aan dat dit gesofistikeerd is? Wat is dit jylle in Noordkaap wat dit gesofistikeerd? Jy drink op en is luie lekker. Ja, maar hulle kyk neer op ons, ons sê, ons hou nie daarvan nie. Ja, dit is die waarheid. Daar is een verskil tussen, ek hou nie daarvan nie, en ek drink dit een keer en ek hou nie daarvan nie. So jy moet dronk raak op hom? Nee. Nie. Mens moet leer om een wijn te drink. Dit is nie iets wat jy net dadelijk van gaan hou, soos chocolate. Oké, maar as jy nou bedoel met leer om dit te drink, leer om die smaak te geniet? Ja. Of leer om vir allemaal stories te vertel van waar die druiwe geplant is en hoe die proces werk. Nee, kokkie. Beter te klink as hulle, oor hulle nie al van hou nie. Nee, dit leer jy net as jy moet wijn verkoop, soos ek op Marathi wijn verkoop het. Oké. Maar moet jy soos in die eerste keer wat jy leer wijn drink, bijvoorbeeld een liter uitdrink? Nee. Soos training, jy, soos wat ek nee, wat nou draaf, loop nee, draaf. Nee, jy, hulle doen een proe met jou. Soos ons by Marathi gaan wijn brood. Hmm. Toe ek die eerste keer daar begin werk, het ek niks van wijn geweet, he, niks. Ek is uit die hoorschool uitreg, het Stellenbosch toe en toe. Ek meen, ek het niks van wijn geweet, he. En toe ek aan sy gedoen het daar, ek denk jy hulle wijs ooit enig iemand weg, en so af jy begin werk net daar, en dan doe jy die training, en dan werk jy soveel as jy wil. Wat vir my elke naweek was, en dit was my enigste inkomste. Mm-hmm. Maar, dan, soos David, wat hy het, hy het seker maar die aanstellings genoeg, denk jy, Ryk was betrokken daarby nie, maar hy het vir ons, dan doen hy soos een tasting met jou. En dan elke wijn, dan sê hy, oké, maar, dit is die geure wat ons vir die mense sê, hulle, die oordonderende geure wat jy kan proe. Rypvrugte sê hulle altyd. Swart besie, en rypvrugte vir rooi wijn, en vars gesnijde gras vir... amper sê geel wijn. Nee, hoekom noem hulle dit wit wijn as dit geel is? As dit Chardonnay is, is dit nie een geel, want dit is in hout gewees, maar of as jy so met jou blanket wat baie oud is, dan sal dit ook geel wees. Maar vars wijn is nie geel nie. Maar raak hy meer geel? Hy raak, soos hy verouder raak hy geel. Maar of jy wil jy dit heen nie, of wil jy dit heen? Wat hang af wat die wijn het is, jy wil jy een oud so met jou blanket drink, so met jou blanket drink jy binnen een jaar of twee op die heel meeste drink jy dit uit. Maar soos... Per botel nou, want ek drink sommer dit op een slag. Nee, as jy, soos as ek nou een botel, soos vrijdag, die ja. Bottelfeit baster, dit was Chardonnay, so dit was geel. Jy het gesien toe jy het nou vir my die botel gegooid, dit is geel, dit is Chardonnay. Mm. So dit was 10 tot 1 in hout gewees. Mm. Soos ek kan, of dit in houtwaakjie sit, of ek gaan houtblokkies ingooi in die wijn, as die wijn in die tank is. Maak jy saakie. Maar, so dis ook om ek sê, dat die hele wijnmaakbezigheid is een scam. Nee, het is jy miskien ek gooi hulle klomp hout in die wijn in. Hmm. Of jy nou eike hout, of die wijn in die eike vaaikie sit, en of jy eike vaaikie blokkies in die wijn gooi, dis om te ewe. Wie wat moet hulle doen? Dis net goedkoper om die rechte, blokkies in te gooi. Die rechte kaapse smaak in die wijn te kry. Hmm. Moet hulle die wijn by, wat is daar, die pas wat so mooi is, Chapman's Peak Drive. Moet die wijn in die boopunt van Chapman's Peak pas, dat afloop oor die teerpad, en dan filter hy oor die teerpad, en dan vang hulle om die onderkant van Chapman's Peak op, en dan verkoop hulle dit. Dan is dit die smaak van Suid-Afrika. Mag toch bykie gritty wees. Ja, ek dink hy gaan, as dit lang genoeg is, dan gaan hy ons nou filtreer. Soos die filters wat hy op school gebouw het. Nee, maar ek bedoel, die teer in die sand, dit gaan dit wel bykie... Geer hy unieke smaak, hulle kan dit net sê, soos vars gekraakte licorice. Gross. Soos die bier wat jy gestand gedrink het. Dit is walgelik. Moet nooit die Guinness koop. Wat is die Guinness is dit? Dit is een export Guinness extra strength. Dit is gemaakt in Nigeria. Dit proe soos ja, is baie lekker nie. Ja, dit het een funky smaak. Ja, is nie vir allemaal nie. Nee, sy nasmaak is lekker, maar jy moet eerst door die stront smaak kom om by die nasmaak uit. Maar sou jy argumenteer dat het precies die selle is as wijn drink dan? Dalk. Dat jy moet leer drink. Dalk.
Ek weet nie. Maar bier is te opblaasrig en te veel kaaps dat jy kan leer te drink, ek weet nie. Maar ek hou nie regtig van bier oor die algemeen nie, so. Gepraat daarvan, ek gaan met brou die naweek. Ergens oor die naweek. Ja, wanneer? Die naweek is verby. Môre weer na jou ma toe gaan. Maandag. Wanneer gaan jy heewel maandag PS Precision? Jy het te veel vrae. Wie se podcast is hierdie? Myne. O, ok. Ding is, ja, maar jy sê nou al, jy was al vir 3 weke met vakantie en nou, ja. Jy sal die hele tyd brou. Nou is maar het verby. Maar het wees jou hoe swak drinker ek is. Daar moet ek bietjie begin drink weer. Dis kom ons die vriende het, want jy brou nie meer bier. Dit is al hoekom die mense nie kom kuier. Ok. Ek het toch gehoos. Wachtig. Ja. Ja, wees jy het aangesit op die vorige podcast om sympathie te kry. Jy. As ek hier, as ek hier stop druk, gaan ek vir jou bliksem. Nee. Ek kan my so slechts met my podcast nie. I know! Hoe klap jy nog jouself ook? Hoe pathetisch is dit? Nou, niemand gaan my geloos, ek sê ek word geslaan. Ja, my gesig is iemand opswel. Nou, maar net jou lip. Nee, maar sê jy my kies in. Jy doos jy maar raak gebyt, jy eet ons so verskrikkelijk vannacht. Nee, is jy met my moer. En die aand dat ek probeer slaap. Nee. Ja. Jy het self gesê, is jy met my wat opswel. Ek dink so. Ok. Sal nog eens wie vir die mense wil sê. Nee, ek hoop my net mense. My keel is al droog. Bel die politie dat hulle Belonies moer naar opspoor. Ja, maar ek dink jy het 'n lack of evidence daar in die gang. Maar ja, dit was pret gewees. Wat was pret? Om op jou podcast te wees. Maar jy kom so min op, ek dink eers maar jy weet hoe nie. Ja, ek word nooit genooi nie. Excuse. Ek moes myself nooi hierdie keer. Nee, die vorige, ek het jou, ek precies. Het opgehou al, want ek nooi, sê, ga jy podcast doen? Nee, ek gaan PH Precision. Ek sê, ja. Oké. Okay. Dit is my passieve inkomste. Ek het gedink, dit is ietsie wat, dit is nie passief as jy 20 ure op 'n dag daan werk hee. Ja, maar hoe dink jy ons wat 'n boek skryf doen het ook? Ja, jy werk 1 keer, dan vir soos 1 jaar lang, en dan is jou boek klaar. Ja. En dan sit jy achter oor, dan is die passive income. Ja, maar wanneer gaan jy ooit agter oor met PS Precision? Maar as jy dit so vat, ou wat 'n boek skryf, ja. Jy daai een keer as die boek nou uit is en hy is baie populêr, dan maak hy sy geld. Ja. En hy passiewe inkomste wat hy kry oor 'n lang tyd gaan met drips en drabs inkom, want nie almal gaan dan die boek koop nie. Presies, dis hoekom jy maak jy net een boekie, jy skryf 10 boeke. Kom op meer as een silencer maak. Ja, maar jy gaan dit soos 3 miljoen silencers moet maak. Ja. So wanneer gaan jy ooit agter oor sit? Wanneer ek die 3 miljoen die ene gemaakt het. Ok. My praat is nou klaar. Ok, nee, my nou ook. Ek het water nodig. Ok, dit was Herman, en sy saak vir Polonie, wat ek nog steeds nie geloof nie. Polonie was net 'n sleg wasmasjien, maar Polonie is 'n fantastische firepit. R.I.P. Polonie. Ja, nee, Polonie lewe weer. Gaan kyk op Instagram, ek het Polonie video's. Lives. Polonie lives. Ek het video's opgesit van Polonie. Polonie is fancy as So, ja, dis ons story, ons is fluit. Tot ziens. Bye.